Goed, ek het 'n goeie idee, ons is op, ek gaan net terug na die Zoom-skerm toe, dan is ons direk. En ek gaan ook gauw kyk of ek net op ons Facebook-blad kan verifieer dat hy loop. Ek sien hier is 'n nootjie bo wat sê live op Facebook. Was hy. Goed, nee, dan is ons aan die gang. Baie welkom, baie dankie dat jy aan hierdie gesprek deelneem. Ek moet sê, ons het nogal 'n bietjie gestamp en gestoot om uiteindelik by 'n tyd en 'n plek uit te kom. Ons was hierdie tyd laas week al twee in die Kaap gewees met die intussen redelik wyd gerapporteerde gesprekke tussen Afrikaner organisasies en die Tabo Mbeki Stichting, mense wat deur hulle uitgenooi is om daar te wees. Wat baie interessant is, nou nie daaroor te twyfel nie. Verder aan kan 'n mens natuurlik altyd oor die spesifieke meriete van hierdie of daai aspek redeneer. Maar dis nou eintlik glad nie ons onderwerp. Die enigste rede hoekom ek nou daarna verwys is omdat ons gedink het ons gaan ergens daar 'n tydjie steel en lekker een kant sit in 'n Kaapse tuin met jy weet tafelwerk. Ja. En die tydte was net nie van so 'n aard nie. Daar was nie so 'n tydjie beskikbaar nie. Dis waar. Laas week afgesê, nee goed, kom ons laat dit oorrol hiernatoe. Maar dis nou genoeg agtergrond. Barend, jou deelname aan die gesprekke laas week spruit eintlik voort uit iets wat ek in 'n sekere sin belangriker beskou omdat dit meer fundamenteel is. Jy weet, ons het 'n wat sê mense nou so segswys is amper 'n spreekwoord hier in Oranje wat sê jou fondamente moet breed wees as jou gebou nie wil omval nie. Dus jy nie wil hê jou gebou moet omval nie. Daar moet 'n mens op die vlak van fondamente die meeste werk. En as dit nou kom by skakeling met Afrika, ek sê dit nou so half tussen aanhalingstekens, want wat is Afrika ook nou? Jy weet, dis 'n kontinent, dis oneindig groot, maar met ons mede-Afrikane, met mense met wie ons 'n ruimte deel, as dit nou kom by daai soort skakeling, dan is jy op 'n baie gereelde grondslag of deurlopend eintlik namens AfriForum besig met skakeling met verskillende tradisionele gemeenskappe. Miskien moet jy net eers vir ons iets meer sê oorsigtelik en dan kan ons 'n bietjie dieper ingaan op aspekte wat van belang is. Ja, Karel, dalk kan mens begin met die waarom. So dit is so by AfriForum as die werk wat my prioriteit is interkulturele samewerking, soos wat ek het nou noem, want ek sê altyd, om te skakel is een ding en om saam te werk is 'n ander ding, so ek sê dis samewerking. En die eenvoudige rede daarvoor is die werklikheid vir Afrikaners is, en mens kan dit nou maar eintlik opsom in twee dele. Die een deel is dat ons versprei is oor 'n baie groot grondgebied, en ons weet almal natuurlik ook, as ons net praat hier van Suidelike Afrika, dan weet ons natuurlik, daar's ook Afrikaners buite Suid-Afrika, so ons is verspreid, dis ons een uitdaging. En dit veroorsaak natuurlik dat ons op baie plekke 'n klein minderheid is en die uitdagings van 'n minderheid ervaar. Die tweede werklikheid is dat ons as 'n gemeenskap en as Afrikaner gemeenskappe tussen ander gemeenskappe bevind. So as jy dan nou ver terug staan en sê as ons wil seker wees dat ons 'n vry, veilig en voorspoedige toekoms kan hê en ons kinders en hulle kinders, dan moet ons twee goed doen. Dit is nodig dat ons konsentreer, dat ons op sommige plekke 'n meerderheid kan wees en die voordele wat 'n meerderheid dan nou die om 'n meerderheid te wees om daai voordele te kan beleef en die tweede deel is dan ons bly tussen ander gemeenskappe so ons moet goeie verhoudinge met ander gemeenskappe handhaaf om seker te maak dat ons 'n konflikvrye toekoms kan hê. So dis die waarom. Die wat is dan om dan te gaan gesels met hierdie verskillende kultuurgemeenskappe waarmee ons die land deel en vir ons is dit dan belangrik om te sê en dis omdat ons prakties werk. Ek dink AfriForum dis een ding waarvoor ons bekend is dat ons nie ons voete is nie in die wolke geplant nie, dis stewig hier op die aarde. En dan moet jy eenvoudig met die werklikheid werk. Jy weet, ons kan nie bekostig om met onvanpaste ideologiese idees te werk of met wat ons graag sou wou hê die werklikheid moet wees nie. En die eenvoudige werklikheid van Suidelike Afrika is, want ek sê altyd vir mense, jy weet, dit is so dat Swaziland nie deel van Suid-Afrika is nie, en Lesotho is dalk nie deel van Suid-Afrika nie, maar hulle is deel van Suidelike Afrika. Ek is seker mense wat bly of boer op die grense met Swaziland en Lesotho gaan vir jou baie mooi sê dat die grens of die teoretiese grens wat daar is, maak nie regtig 'n verskil op hulle alledaagse lewe en die interaksie met die gemeenskappe aan die ander kant van die grens nie. So die kort en die lank is dat die werklikheid is dat
Suidelike Afrika bestaan uit verskillende kultuurgemeenskappe. Dis 'n werklikheid wat ons moet verreken. En daarom het ons as Afrikaners, en natuurlik is daar op baie verskillende Afrikaner gemeenskappe, op verskillende plekke, maar daarom is het belangrijk om dan as Afrikaner gemeenskap te skakel, 'n goeie verhouding te bou met 'n ander kulturele gemeenskap. En natuurlik is die belangrikste verhoudinge die op die grond. En dit is dan nou waarmee ek besig is. So ek kan daarom nou sê, ek het al die voorreg gehad om te skakel met bietjie met die Sotho's van Lesotho selfs, ook met verskillende Tswana groeperinge, en ek sê altyd vir mense, weet, dit is, ek dink, dit is self, mense moet mooi dink as jy sê, ek gesels met die Tswana's, want selfs daar is iets soos mense wat Tswana praat, maar eintlik is daar baie verskillende unieke groepe binnen die breër Tswana taalgemeenskap. Natuurlik het ons ook al met die Zulu's gesels, ek gesels baie lekker met die suidelike in die Bele, hierso wat meestal hierso na by Pretoria geconcentreer is. So dis eintlik breedweg, Karel, en die gedagte is om goed saam te doen, want as jy goed saam doen, dis eintlik maar die enigste manier om regtig vertroue te bou, en uit daai vertroue kan goeie verhoudinge dan nou voort. Weet jy, ek wil graag op van daai spesifieke voorbeelde ingaan, maar voordat ons dit doen, ons sê nou altyd hierdie vrysending van die Vryheidsstichting is nie 'n huisgenootprogram nie, dit gaan nie oor die mense nie, maar toch stel ons belang in die mense. Jy moet 'n bepaalde temperament of agtergrond of belangstelling hiervoor hê. Ander mense, jy weet, hou miskien daarvan om diere te red wat in leiding verkeer of wat ook al. Mense het verskillende goed wat hulle aan die gang sit en hierdie ding sit jou duidelik aan die gang. Hoe is dit? Waar kom jy vandaan? Waar in jou, in die samenstelling van Barend Uyslet dit opgesluit, om met soveel enthousiasme hieraan te kan werk? Sjoe, Karel, Dal kan mens het kort opsom en sê, dit is seker hoe mens groot geword het en hoe mens groot gemaak is. En daar is vir my twee dele. Die een deel is, en soos jy nou sê, verskillende mense hou van verskillende goed, ek hou baie van geskiedenis. En weet, want geskiedenis is hierdie wonderlike ding, jy weet, ek sê altyd mense, as hulle een baie mooi film gekyk het, en daar staan aan die einde of aan die begin gebaseer op 'n ware story, jy weet, dan is dit nou meer spesiaal. Nou sê ek, die wonderlike ding van geskiedenis is, elke story wat jy lees is, wel, dit is 'n ware verhaal, so ek bedoel, dit is baie inspirerend. Die een ding wat vir my regtig nou na in die hart lê, is my uisoupa, my pa se pa. Ons het daarvan gehou om te sit en gesels. En hy het my toe een dag vertel dat sy oupa Groetjie het koning Dino Zulu tot koning oor die van die Zulu's gesalf. Nou is dit maar 'n storie wat so oorgedra is oor die geslagte, en ek het toe nou die moeite gaan doen en ek het gaan soek. En ek het toe nou 'n bevestiging daarvan gekry, dit was regtig so. En toe het ek nou, omdat ek gaan soek het in die argief en so, en het ek toe nou ook nog ander goed ontdek, byvoorbeeld dat daar ook kommunikasie was tussen die boodskappers van koning Quechua, jou koning Dino Zulu se voorganger, en my oupa se oupa Groetjie. So aan die een kant voel dit vir my, man, ek is eintlik maar net nog besig, of ek is weer besig met wat my voorouers gedoen het. En dan aan die ander kant is om die waarheid in die geskiedenis te ontdek. Ek dink ons almal, baie van ons het al gehoor van ou president Paul Kreer se aanhaling, neem uit die verlede wat mooi is en bou die toekoms, weet, moenie probeer om die verlede terug te kry nie, dit is onmoontlik. En hierdie volkere verhoudinge geskiedenis is juist een van daai terreine waar ons regtig kosbarehede uit die verlede kan gaan haal en dan nou daarmee vir ons se toekoms bou. Ek het groot geword op 'n plaas. Dit was een van die stabiele dinge in my lewe, was 'n plaas net buite die klein dorpie Rosenekal. Groter dorpe, meer bekende dorpe in die omgewing is dalk Leidenburg en Dulstroom. En die boere het die Mapog oorlog genoem, die oorloë teen Mapog. Daar was twee van hulle het daar plaasgevind. Nou vandag weet ons nou die mooi akademiese woorde om te gebruik is, dis eintlik die Nzunza en die Ndebele wat daar gebly het. En die storie oor daai konflik is nou 'n hele interessante storie waar ek ook vreeslik lank kan praat en wat vir my na in die hart lê, maar die feit van die saak is as mens gaan grou in hierdie geskiedenis, eintlik van die interaksie tussen Afrikaners en ander gemeenskappe, dan kom jy agter daar's 'n totale wêreld van onbekende geskiedenis wat daar is om te ontdek. Want ongelukkig weet ek sê altyd vir mense, wat het ek in geskiedenis op skool geleer? Noem dit nou maar Afrikaner geskiedenis of Suid-Afrikaanse geskiedenis. Jy het geleer van Jan van Riebeeck, die groot trek in die Tweede Vryheidsoorlog. En eintlik
die wordingsgeschiedenis, die gemeenskapsgeschiedenis, die geschiedenis van verhoudingen tussen gemeenschappen, daar die geschiedenis, natuurlijk was daar die deel in die Kaap. Maar als ons praat van die Vrystaat en die ZHR, of in die oudtaal, die Vrystaat en die Transvaal, dan was die belangrijkste geschiedenis het eindelijk begin hier van die, noem het nou maar hier van die tijd net na die Groot Trek, tot die tijd net voor die Tweede Vryheidsoorlog. En ja, so, dit is, ja, dit maak my regtig baie opgewonde. Rienie, dis boeiende goed wat jy aanhaal. Een ironie wat my nou al lang al bijblij, wat de mensen nou en dan draakloop op een of andere manier of plek, kan ek nou nie help om hier ter sprake te bring nie. Om twee redes, dit is nogal snaaks, maar die tweede rede of die eindelijke rede is, dit spreek ook van hierdie groter geschiedenis waarvan jy nou praat, wat nie net gisterse geschiedenis is, nie net die vorige bedeling of die vorige orde nie. Ons is nogal geneig om te dink geschiedenis het gister gebeur. Waarna ek verwijs, jy het nou gesê die sogenaamde Mapog-oorloog. En dis nou een van die goed wat in die collectieve geheue lê. Toe ek een klein sientjie was, het ek die woord Mapoggers geken as swart mense met wie ons in konflik was. Ek het niks meer as nou dit geweet nie. Swart mense met wie ons in konflik was, ergens een of ander tyd, is Mapoggers. En dis is bietjie van 'n negatiewe woord gewees. Nou kon het nie help om 'n mens 20 en 30 jaar later op te val, hoeveel gewone Afrikaners se karre en huise word deur Mapog beskerm nie. Een of ander sekuriteitsmaatskappy wat homself onder die vaandel van Mapog aangevoer het, of aangebied het, en daarmee in een wonderlik ironiese sin het 'n klomp van ons mense ook Mapoggers geword. Want dis waar ons beskerming vind. Nou ja, gelukkig vind baie van ons vandag ons beskerming by Afriforum, buurtwagte, veiligheidsdienste en so meer, en Orania salke, Orania veiligheidsdienste. Maar oké, dis nou 'n aspek van die geschiedenis, namelijk veiligheid en veiligheid ook as voorwaarde vir vrede en vir voorspoed. Maar die ding is, ons het nie net 'n staatelike geschiedenis nie. Inteendeel, amper groter as die staatelike geschiedenis. Die staatelike geschiedenis word eintlik so onderdeel van ons menslike geschiedenis, ons gemeenskapsgeschiedenis, ons geschiedenis van buurskap en verhoudings van konflik en ondersteuning. En ek is absoluut aangegryp deur die gedagte dat jy sê, jou oupa grootjie daai sleutelrol van salwing of bekleding of bemagtiging gespeel het, en dat jy inderwaarheid besig is nog gewoon. Het jy die voorreg al gehad, ek veronderstel nou so, om met die huidige Zulu koning te gesels en om hierdie verbintenis as het ware, jy weet, daar op die tafel te sit? Ja, Karel, ek het. Weet, ek wil net eers haak aan 'n vorige gedagte wat jy nou genoem het. Weet, ek sê altyd natuurlik, een van ons uitdagings is dat geskiedenis eintlik aangebied word as die geskiedenis van state. Nee? Dis eintlik die heersende tema rondom geskiedenis. Nou weet ons, eintlik is geskiedenis die geskiedenis van mense. En die een ding wat ook dalk die heel kosbaarste nalatenskap wat ek het van my pa is, hy het ons familiestamboom nagevors in baie van die verskillende takke. En ek het nou die voorreg om daarop voor te bou en eintlik ons familiegeskiedenis op te spoor. En ek kan maar net beklemtoon hoe belangrik dit is om jou eie familiegeskiedenis te ken, want jou familiese geskiedenis is anders as die geskiedenis van die staat, en veral die, noem het nou maar die normatiewe geskiedenis van die staat, jy weet. En daar was natuurlik 'n baie hartseer tyd, die Tweede Vryheidsoorlog was 'n verskriklike tyd, en dis baie maklik om nou terug te kyk en te sê, daar was goeie ouens, hulle was bitter einders, en daar was slegte ouens, en hulle was verraaiers, en daar was bietjie minder slegter ouens, jy weet, hulle was hensoppers. Natuurlik is die praktiese geskiedenis ergens op die grond, jy weet, is heeltemal iets anderster. En sonder om te veel te sê, kan ek nou sê, as jy nou soos ek Skotse voorouers het, waarvan die familie, een deel van die familie in die ZHR geblei het, en een ander deel van die familie in die kolonie van Natal, dan kan ek vir jou vertel, is daai geskiedenis oneindig meer kompleks as dit. Maar ja, Karel, ek het die voorreg gehad om saam met 'n groep van die solidariteitbeweging die Zulu koning te ontmoet, en met hom gesprek te voer, en ek het die voorreg gehad om ook die nou maar net te noem, dat my oupa se oupa grootjie
betrokken was bij die salving van koning Dino Zulu. En dit is verschrikkelijk interessant dat die specifiek die geschiedenis van koning Dino Zulu leidt die huidige Zulu koning na aan die hart. En dan is daar natuurlijk nog een baie belangrike mens, en dit is die traditionele eerste minister van die Zulus, is natuurlijk prins Buthelezi. En net om te verduidelik hoe nabij dit is, jy weet, koning Dino Zulu was prins Buthelezi se oupa. Nou, Karel, allemaal van ons, of meeste van ons, het daarmee voorreg dat ons regtig nou ons oupas persoonlijk geken het. Nie. Oupa is iemand wat nabij is, oupa is nie ver. En daarom is die mooie geschiedenis van Dino Zulu is vir die koning belangrijk. En dit is ook een belangrijke oomblik voor Afrikaners en Zulus om naar terug te kijken als ons iets moois uit die verlede wil haal. Want die kort weergawe van die story is maar dat een groep Afrikaners, een groep boeren van die ZAR en van die noordelike dele van Natal, het vir koning Dino Zulu gehelp om weer koning van die Zulus te word, om sy pa Cetshwayo op te volgen as Zulu koning. So daar is een prachtige geschiedenis op die ouwend met die Engelse bewindsoorname en opstanden waar al was as gevolg van belasting waar die Engelse gehef het in Natal, was daar opstand van die Zulus en koning Dino Zulu is verban en op die ouwend is hy terug hier na Suid-Afrika toe en dit was maar weer die Afrikaanse regering wat hom op die ouwend uit die tronk uit vrygelaat het. Dit is een wonderlijke, dat hele stuk geschiedenis is absoluut wonderlijk en rechtig iets waar het mens kan put en gaan lezen leer. Zeg even vir my, hoe leed die opvolging van Chaka Dingane, is het dan Cetshwayo of is dan nog iemand? Ja, Karel, ek weet, mens moet eindelijk een program maak, weet, dit is nou interessant dat ons als Afrikaners bykie gesels oor Zulu geschiedenis, want dit is een story, dit is helemaal een story op sy eie, maar die kort en die lang is, daar was een koning. En mens moet ook net dit verstaan, eindelijk was die Zulu-stam, was eindelijk een van die klein Nguni-stamme, in die tijd van Sengakona. Sengakona was die stamhoof eindelijk net van die Zulu-stam, dit was een klein stam. In die tijd van Sengakona was die belangrijkste stamhoof van die Nguni's, was eindelijk Dingiswayo van die Mtetwa-stam. En baie mense dink ook die Mfekane of die groot onstabiliteit waar al was, het eindelijk begin met Mzilikazi se vlug uit Natal, maar dit is dus glad nie waar nie, weet, eindelijk was dit die Ndwandwe-stam onder Zwide, wat eindelijk bygedra het tot die groot konflik. Nou goed, so Sengakona was eindelijk die stamhoof van die Zulu-stam, hy is toe opgevolg deur Shaka, is een seun van hom, en hulle, die Zulu-traditie is so, dit was Shaka ka Sengakona, en Shaka was natuurlijk toe die mens wat die Zulus verenig het, soos wat ons dit nou vandag ken, en hoekom eintlik al die verskillende groepe nou vandag Zulus genoem word. So, en na Shaka, hy is toe vermoor deur twee van sy halfbroers, en sy een halfbroer Dingane het hom toe opgevolg as koning. Ons, daarna ken ons die story daarom so bietjie, op die ouend weet ons Dingane het gevlug na die Swazis toe, hy is vermoor, en hy is toe opgevolg deur sy halfbroer Mpande. En van allemaal wat vandag nou, of die lijn wat ons van Mpande afken, is allemaal eindelijk die afstammelinge van Mpande. So na Mpande het sy seun Cetshwayo koning geword, en na Cetshwayo was het Dino Zulu, en na Dino Zulu is het dan eindelijk die moderne tyd, want Dino Zulu is dood hier in 1914, so dis na die wording en so. Ja. Nee, wat boeiend interessant hiervan is dat, jy weet, die slag van Bloedrivier, die conflict met Dingane, was een verwysingspunt, en vir baie mense wat nie meer op hoogte van die geschiedenis is nie, verteenwoordig dit eindelijk net een stukje historische vijandskap. Ons nie Zulus, jy weet, het maar so gespanne verhouding in mense se gedagtes. Terwyl hierdie latere constructieve geschiedenis, miskien te veel oorskadu is, so dat ons glad nie bewus is daarvan. Ja, en jy weet, Karel, ek dink net een enkele verskrikkelijk belangrike historiese ding om te noem, op dalk is het twee goed is. Natuurlijk weet ons nou vandag, en ek wil ons vier die slag van Bloedrivier, het is een ongelooflike belangrike gebeurtenis, en ek wil, as ons weet nou ook nou, dit is nou, ons het ons beste daar gedoen, maar het was verseker nie ons wat die oorwinning daar veroorsaak het. Maar het was so dat het een reuse veldslag was en dat het nou een klinkklare oorwinning vir die voortrekkers was, menslik gesproke. Maar dan sê ek altyd vir mense, hulle moet net bietjie gaan kyk, jy weet. Een paar dae later, ek dink regtig vir ons 10 dae later, was daar weer een geveg gewees in die Mfolozi rivier vallei, waar die voortrekkers lelik pak slaag geklei het en die hele klomp van hulle dood is. En op die ou end is Dingaanse magte, is eintlik eers verslaan as ek die jaar reg het. Ek dink het was in 1842 of 1843.
En wat daar gebeur het, is daar die twee magte uitgetrek. Een mag, een voortrekker mag onder Pretorius en een ander een onder Mpande. En op die ouend het die voortrekkers en Dinganse magte glad nie eers slaags geraak. Dit was Mpande se mag wat Dinganse mag verbreek het en wat ook natuurlijk nou Mpande se koningskap bevestig het. So, dis verskriklik belangrik vir Afrikaners om te verstaan. Ons het op geen stadium in die geskiedenis die Zulu mag verbreek nie, of gebreek nie. Ons het dit nie gedoen nie. Daar was, natuurlijk was daar, jy kan noem, daar was natuurlijk skermutselinge. Die twee bekendste veldslae was Italene, wat natuurlijk vir ons eise baie belangrik is, en dan Bloedrivier, en dan die vreselike aanvalle wat daar was, waarvan ons nou weer die vreselike moorde langs Moordskruit en Swaan en die aanval op Gatslaar later. Maar die feit van die saak is, ons het die Zulus nooit onderwerp. Ons het eintlik 'n verhouding, 'n goeie verhoudinge bestaan met mekaar gevoel. Die Zulu se mag is gebreek, ongelukkig, deur die Engelse in daai in die Zulu oorlog van 1879-1880. Wel, dis besonder belangrik, is baie belangrik vir ons hele verhouding en houding vandag ook. Ja, dankie vir daai agtergrond. Daar is een ding wat my nog interesseer, en dit is dat jy eintlik as ingenieur opgelei is. En ek vermoed tog jy weet dat daar in 'n mens se lewe verbande bestaan tussen sulke goed. Ergens moet hierdie opleiding en die belangstelling vir jou tog meespreek in wat jy nou ook doen, of is dit twee aparte wêrelde? Karel, weet ek sê altyd vir mense as hulle vra, "So doen jy nou glad nie meer ingenieurswerk nie?" Dan sê ek vir hulle wel, ingenieurse werk is om probleme goed te verstaan en dan oplossings daarvoor te kry. So ek sê, is ek besig met ingenieurswese? Ja nie, ek is verseker besig. Ek probeer die uitdagings goed verstaan en dan probeer ons goeie oplossings daarvoor kry. Ja, nou ja, dis 'n baie goeie benadering en 'n lekker fundamentele beskrywing ook daarvan. Miskien moet jy vir ons 'n bietjie sê, ek dink aan een voorbeeld, want ek het nou die voorreg gehad om twee keer variasies van die uitbeelding op video te sien van een van die spesifieke projekte die by Noga's Post. Dis hy. Vertel ons 'n bietjie daarvan, want dis 'n voorbeeld en dan wil ek eintlik nog hoen behalwe dit ook van die ander kontakte wat besig is om gevestig te word meer hoor, maar hierdie is 'n indrukwekkende eenvoudige projek wat van stapel gestuur is. Wat is die aanloop? Wat is die projek self en waar staan julle die oomblik daarmee? Karel, jy weet, ek glo glad nie in toeval nie. Ek dink die van ons wat gelowig is, kan nie anders nie. Maar ek het 'n e-pos ontvang van 'n dame wat raadgewende werk doen in die Oos-Vrystaat. En sy het net vir my gesê, hier is 'n tradisionele leierskapshuis, 'n koninklike familie wat tans uitdagings ervaar, hulle word basies deur die ANC afgeskop, kan ons nie dalk gaan help nie, kan ons nie hoor nie. En dit het toe begin met 'n foongesprek en is toe opgevolg met 'n besoek, Karel. En wat dit toe nou is, waaroor dit gaan, is daarso is oos van Bloemfontein, is Tabanshu, en dit is die gebied waar die hoofsaaklik die Seleka Barolong bly al baie, baie lank. Hulle het so omtrent in 1833 daar aangekom. En wat interessant is, hulle is 'n Tswana gemeenskap. So hulle is ook die enigste Tswana gemeenskap eintlik in die Oos-Vrystaat. Die meeste van die Tswanas weet ons mos nou maar is eintlik in Noordwes en in Botswana en so 'n bietjie hier in noem dit nou maar, jy sal ook hier in Gauteng kry mense ook van die Tswana groepe. In die Noord-Kaap ook. Ja. Ja, natuurlik in die Noord-Kaap. Ook is eintlik daai hele noem dit eintlik maar meer soort van die Noordweste van die land breedtrek tot in Botswana en so. En daar's die baie mooi stories. Nou ek gaan gesels toe met hierdie koninklike familie en hulle verduidelik toe nou maar basies dat hulle afgegooi is of verwyder is deur 'n besluit van Ys Magashule wat daai tyd die premier van die provinsie was. En toe begin ons geskiedenis praat en wat toe nou die wonderlike belewenis is hierdie familie is toe die direkte afstammelinge van Kossi of opperhoof Gaupa Lelwe Moroka wat die oorspronklike opperhoof was in hier in die 1830s, wat vir die voortrekkers 'n veilige plek gegee het om te staan met hulle waans, en natuurlik dis dieselfde opperhoof wat die voortrekkers wat na die slag van Vegkop daar gestaan het sonder enige osse of iets om hulle waans te skuif, wat hulle gaan help het daar. En toe is dit hierdie wonderlike ding dat hulle vir my van my monumente vertel waarvan ek nie weet nie, en toe het hulle vir ons ook gaan wys die Moroka's hoek waar die monument staan wat sê hier is die voortrekker regering gekies. So dit was 'n wonderlike belewenis
En ons het toe begin gesels oor hoe kan mense help met hierdie stryd om seker te maak die legitieme familie is steeds die familie wat erken word en die leierskapsrol in die gemeenskap speel. En een lid van die familie is Prinses Gabu Moroka en sy is ook die hoofvrou of een van die traditionele leiers in die Nogas Post gemeenskap. Nou dit is 'n gemeenskap binne die groter Tabanshu. En toe het ons daar begin gesels, hulle het 'n koöperasie daar. Hulle het die vorige seisoen het die gemeenskap suksesvol mielies geplant en groente. En toe het ons nou begin gesê maar weet ons kan ook hier op 'n manier sinvol saamwerk en toe het ons vir SAI die Suid-Afrika Agri Inisiatief betrek en hulle het vir Agri All Africa gebring en toe het ons daar met 'n gesamentlike landbouprojek begin. En natuurlik is dit belangrik om te verstaan dit is landbou, so ons plant goed. Maar daar is baie om te leer, jy weet, landbou weet, enige iemand wat iets van boer weet, sal weet, om die grondbewerking en hierdie goeders te doen, is een klein deel daarvan, daar is een baie groot deel wat eintlik maar bestuur is en administratief van aard is, en jy moet een groot klomp goed verstaan van finansiële bestuur en boekhouding en so aan. So dit is iets waar ons baie positief is, ons het baie goeie reën gekry, en weet, genadiglik nie soveel reën dat daar reuse skade was nie, so die mielies staan op hierdie stadium, seker omtrent 2 koppe bo my kop uit, so dit is regtig, dit is iets wat besonders is, jy weet, en veral dat ons kan eintlik bou op hierdie baie ou historiese band, jy weet, ek dink mense sal op 'n stadium kan terugdink en sê, wat sou van die voortrekkers geword het, as dit nie was, vir Gosi Moroka se vriendskaplikheid nie, en ek kan vir jou sê, Karel, een van die hoogtepunte vir my was op 'n stadium het prinses Gabu Moroka toe Pretoria besoek, want sy is ook 'n lid van die Nasionale Huis van Tradisionele Leiers en die Provinsiale Huis in die Vrystaat. En ek vra toe vir haar, weet sy dat haar voorouder in die voortrekker monument is? En sy sê vir my nee, ek sê vir haar hoorie, ons gaan nou dadelik voortrekker monument. En toe ek nou hierdie belewenis waar sy in die monument staan en sy kan sien, weet haar direkte voorouder, daardie Fries waarop dit gewys word, die voortrekkers en op Hoof Moroka. En ek het toe net by myself gedink, jy weet Karel, ons moet eerlik wees en sê, weet vriendskapsverhoudinge, baie hegte vriendskapsverhoudinge, en ek kan baie sê oor die ongelooflike verhoudinge wat daar was tussen die Seleka Barolong en die Republiek van die Oranje Vrystaat, spesifiek in die tyd van president Jan Brand. Maar jy weet, het is erg dat het gebeur het, dat die koninklike familie en die Afrikaners, of die twee gemeenskap het maar vervreem geraak oor tyd, in so mate dat daar die gemeenskap en die familie nie eers weet dat hulle voorouder vir ewig is in die voortrekker monument. Daar is vir ons lesse hier in te leer. Ja, Brie, nee, dit is 'n aangrypende verhaal. Dit is behoorlik so dat die laartjie daar by Vegkop was eintlik reddeloos gewees. Hulle het nou musikaalse se magte afgeslaan. Maar daar sit hulle, al hulle beeste is weggevoer, hulle sit tussen, jy weet, in uiters, om het nou maar so te stel, onhygiëniese omgewing, waar hulle nie, eenvoudig dit nie sou gemaak het, as hulle nie opgekry het nie. Toe ek die eerste keer in Kimberley gekom het, as 'n lid van die Noord-Kaapse wetgewing, binne die eerste week seker, kom soek 'n ou my op, swart ou, en hy sê vir my, hy het my nou net kom groet, en eindelijk kom verwelkom, hy is Morolong. En dit lui toe nie by my 'n klokkie nie. Ek sê vir hom, hy sal nou vir my net 'n bietjie meer moet sê. Hy sê, weet ek nie, maar ons is vriende. Ons volke is vriende van altyd af. Die Barolong en die boere van die groot trek af. En hy vertel vir my van hierdie geskiedenis wat vir my totaal iets onbekend was. Ek het regtig nogal verleë gevoel. Maar wonderlik verras ook. Ons het daarna nog vir jare lank kontak gehou. Ek is nou seker al 10, 12 jaar uit Kimberley uit en nog so van tyd tot tyd het ek steeds met hom en van sy vriende en familie, jy weet, bietjie kontak. Maar dit is 'n ongelooflike story. Dan 'n ander punt is tradisionele gemeenskappe kan tipies basies verbou. Hulle kan plante in die grond sit, en hulle kan oeste afval, hulle kan het eintlik
nou nie heeltemal in vergelyking met kommersie, ag met ek wil amper sê industriële landbou, want kommersiële landbou is omtrent 'n industriële bedryf. Nie altyd in kompetisie daarmee nie, maar daar's heelwat toepaslike inheemse kennis waarop gebou kan word, maar wat dan nie is nie, is die inskakeling in die moderne netwerk. Van waar gaan jy heen met jou surplusse? Dis een rede hoekom jy bestaansboerdery toepas. Jy weet nie eintlik wat om met die surplusse te doen nie, dit verrot of dit gaan tot nie tot wat ook al jou. Jy het net nie ontwikkelde markte nie, jy het nie infrastruktuur nie, jy het allerhande goed nie. So jy verbou maar 'n bietjie meer as wat jy nodig het. Kommersiële landbou verbou soveel as moontlik meer as wat jy nodig het, omdat daar netwerke en strukture is. En nou lyk het net vir my traditionele gemeenskappe haak partykeer by beide die kennis en die fisiese toegang tot hierdie groter netwerke en strukture. Terwyl julle het nou juist ook rolspelers in die bedryf betrek by hierdie projek. Ja, Karel, jy weet, ek dink ons ongelukkig weet is hier nog 'n groter uitdaging wat ons in die gesig staar. En dit is dat ongelukkig is daar vir die mense 'n belofte gemaak. Jy weet, en ek dink breedweg kan daai belofte opgesom word deur te sê, hoorie, al wat jy hoef te doen is stem. Dis al. Dan gaan jy reg wees. So ongelukkig het daar in baie van die tradisionele gemeenskappe het die mense opgehou selfs om bestaansboerdery te bedryf. Jy weet, ek het nou die voorreg gehad om ook, jy weet, deur noem dit nou maar die tradisionele Zululand te reis en daar te kom. En dan val dit mens op, jy kan sien waar daar voorheen landerye was. Jy weet, daar was natuurlik ontwikkeling, jy kan die kontoure nog sien, maar daar word niks geplant nie. So twee reëse ondinge, die een is al wat jy hoef te doen is stem en die tweede ding is man moenie bekommerd wees nie as jy nie inkomste het nie, dan gee ons vir jou 'n maatskaplike toelaag. Dit het onberekenbare skade aangerig, want ongelukkig is daai goed nie genoegsaam om regtig op te lewe nie. So die mense is, dit is so dat hulle nou kan sit en hulle hoef nie hard in die landerye te werk nie, maar hulle het nie regtig genoeg om te eet nie. Weet, dit is eintlik 'n vreeslike omstandigheid. Maar natuurlik is daar veral 'n ouer geslag wat nog weet van boer en verstaan van boer. En jy weet Karel, en nou is daar regeringsprogramme, jy weet een voorbeeld wat ek nou kan noem, en dit was natuurlik ook hoe hierdie projek by Nogas Post aanvanklik begin het, was met die regering se wat hulle nou noem 'n 1 hektaar 1 huishouding program. Maar as mens na hierdie goed gaan kyk, Karel, dan kom mens tot die gevolgtrekking, daar is geensins 'n oogmerk van volhoubaarheid hier. Jy weet, so dis basies ons meer die stuk grond uit, elke gesin kry 'n hektaar en dan is daar befondsing vir 'n jaar en dan staan net niks. En daar word ook nie, jy weet, jy moet om volhoubaar te boer, en ek is nou self nie 'n boer nie, ek het die voorreg gehad daarom om op 'n plaas groot te word en ek kom nog gereeld op die plaas. Maar boere is taai. Jy weet, en dit verg regtig 'n spesialistvaardighede. En natuurlik sal dit nou help as mens nou geld het, jy weet. So wat ons nou moet doen is om te sê daar's hierdie omgewing, daar's eintlik 'n reuse geleentheid en sou belastinggeld eintlik goed aangewend word. Dan is daar reuse, weet daar kan reuse welvaart ontsluit word. So as ons ook by projekte betrokke raak, dan is dit ook die woorde wat ons gebruik. Ons sê ons is nie hier besig, ja, ons is besig met 'n landbouprojek en ons plant mielies wat jy kan eet of groente, maar waarmee ons eintlik hier besig is met welvaart skep. Dis waarmee ons hier besig is. Jy moet, en dis twee goed, jy moet selfverantwoordelikheid neem en dan moet jy welvaart skep en dit is hoe jy stadig aan jouself gaan optrek uit die moeilikheid waarin jy is. So ja Karel, dit is eintlik 'n baie, dis 'n groot ding om aan te pak. So natuurlik by Nogas Post is maar 'n voorbeeld hiervan, moet mens sê as ons produseer dan is daar gesprekke. Wat gaan ons doen met dit wat ons produseer? Kom ons probeer en dit is waar goeie verhoudinge 'n rol speel. Jy weet ons is baie bevoorreg byvoorbeeld dat Pioneer het vir ons al die saad van ons projek geskenk. Jy weet Laveld Agrochem het vir ons groente saad geskenk sodat die mense ook groentetuine kan hê in hulle agterplaas. Jy weet want dit is maar waar dit begin, hè. Dit begin by daai ding van ek moet selfverantwoordelikheid neem as ek ergens wil kom, moet ek eers op my eie twee voete kan staan. Jy weet ek moet selfstandig wees. So die drome is groot Karel, jy weet, maar natuurlik moet jy altyd in die werklikheid bly. So as jy nou 'n klein bietjie produksie het en daar's 'n klein oorskotte, dan gaan beding mens en gelukkig is daar werklik, noem dit nou maar welwillendheid van maatskappye wat sê man, ons weet dit gaan nou nie baie mielies wees nie, maar weet julle ons is bereid om hierdie mielies by julle te koop.
En diezelfde kan nou dalk op een stadium gedoen worden met groente. So, dit is een reuse project, Karel. Die wonderlijke ding is, daar is nou verschillende venote. Ons kan sê, daar is verschillende kultuurgemeenschappen betrokken, Afrikaners, en in ieder geval is die Leka Barolong. Natuurlijk is daar ook maatschappij is onder wins, oogmerk soos Afriforum betrokken en die Prinses Gabo Stichting, en dan is daar commerciële maatschappij betrokken, Laagveld Agroek en Pioneer, Agrico is ook betrokken, AgriOl Africa SAI. So ons sê nou neem ons verantwoordelijkheid om klein te begin en groter te bou, en natuurlijk sê mens op een stadium waar wil jy kom, jy wil al hierdie nederzettings in hoog gespuis, wil jy hee, hulle moet een surplus produceren, maar dan moet ons een manier, dan moet ons hierdie mechanisme skep, wat moet hulle met hulle oorskotte maak, jy weet, en dan begin mens droom oor markte, of een mark in die Tabanshu gebied, jy weet, en die combinering van klein oeste om eintlik een groot oeste te maak, om dan te lever op een plek waar mens dan een grote oes kan lever. So eintlik is mens, jy weet, ek sê altyd vir hulle, ons is nie hier bezig met een landbouproject, nie, ons is bezig om saam te bou aan een toekomst vir gemeenskappe. Want natuurlijk, en jy weet, dit is wonderlik, jy weet, ons sou ook nie ons landbouproject suksesvol kon doen, as dit nie was vir kommersiële boere van die omgeving wat ons kom help het met goeie implemente, weet, en met hulp nie. En selfs een van die nabijgeleë gemeenskapies binnen Tabanshu, hulle het een beter trekker gehad as die nog gespuist gemeenskap, en hulle het ons ook gehelp. So ja, nie, Karel. Ja, weet jy, eindelijk wil ek nou daarover vraag, want jy het twee goed genoem. Die een is die Prinsesse Stichting, jy het ook gesê dat daar koöperasie op die been gebring is, met ander woorde, of al reeds bestaan het. Met ander woorde, daar is al een bietjie van een institutionele raamwerk, terwijl ek intussen ook vir my voorstel, en ek het al by Tabanshu verbygery, ek het nog nooit enige contact daar gemaakt nie, dat het een typische traditionele gebied is van gesinne maar verspreid in huisies en gehuigies bly, dat die mens toch daai brug begin is land, is nie traditionele bestaan en maniere om die skaalvoordeel te ontsluit. Excuse, as ek nog net daarby kan voeg, dit is eindelijk die punt waarop die ietwat theoretische concept of benoeming van lokalisme nou rechtig concreet word. Dis mense by mekaar in 'n omgewing wat in die eerste plek vir hulle self en vir mekaar kan sorg en dan na buiten toe kan lewe. Ja, Karel, jy weet, en natuurlijk die ding wat so belangrik is, is dit gaan oor eienaarskap doen en eie soortigheid. Jy weet, steeds getrou bly aan jou eie soortigheid, jy weet. En dit is, en ek weet, by Afriforum gebruik ons baie die woorde, jy weet, hoe gaan ons vreedsame naasbestaan verseker, jy weet. En jy weet, dis een van hierdie sleutelwoorde wat ons moet verstaan, jy weet, daar is een verskil, naas bestaan beteken, ons kan in vrede naas mekaar bestaan, dit beteken nie, ons hoef op te hou om te bestaan, en ons moet opgaan in een of ander groter identiteit, so, maar hoe kan ons vreedsaam naas bestaan? Twee goed is natuurlijk nodig, dis nodig dat ons mekaar wederzijds erken, met ander woorde, en erkenning gaan natuurlijk oor die erkenning van 'n bydrae om te lewer, maar ook die erkenning van een reg het om te bestaan, en eintlik natuurlijk wil mens anders daaroor dink en te sê, weet ons het elke gemeenskap het ook een roeping om uit te leef, en dan is die tweede woordjie naas die erkenning is respek, en dan moet jy sê, natuurlijk is daar spesifieke ervarings in die wat ons nou opgedoen het oor tyd in die Afrikaner gemeenskap, ek dink iets wat ons in die Breër Solidariteit beweging regtig ervaring oor opgebou het sedert 1994 is die organisering en strukturering van gemeenskappe, jy weet, om gemeenskapsinstellings te vestig as voertuie om 'n toekoms vir menself te verseker. En daarom gaan ons, en ons gaan gesels met die gemeenskappe en sê, ons is vriende, ons het 'n paar lesse geleer, en net soos wat jy met jou buurman of met 'n vriend, as jylle gaan jag en jy het een of ander ding wat jy al geleer het, daai ding gaan oordra, of as jy nou, die wat al hou van vis vang, jy weet, jou spesifieke brousel wat nou goed werk vir die spesifieke vis, soos wat jy dit sal deel. So deel mens die ervaring, maar dit is om dit te deel soos 'n vriend. En natuurlijk vat jou vriend, vat daar die kennis of die ervaring wat jy gedeel het, en hy gaan maak dit sy eie, en natuurlijk gaan doen hy dit nou op sy eie manier. En jy weet, ek dink, dit is dalk een van die redes hoekom ons 'n mislukking sien, behalwe nou natuurlik, daar is 'n klomp redes hoekom regeringsprogramme misluk, maar die een van die redes is ook dat, daar is een of ander model wat ergens werk vir iemand,
En nou moet die model, moet jy eenvoudig so inprop op in een totaal ander gemeenskap, met een kultuur wat anders is, maar ook met een werkelijkheid wat anders is. En daarom werk het eenvoudig nie, want het is ontkoppel van die werkelijkheid. So mens, as vriende, deel mens die ervaring, en dan is dit belangrijk dat daar een eie soortige model en een eie soortige benadering moet ontwikkelen. Je weet, ek weet die een voorbeeld wat Flip altijd gebruikt, Flip Huis van die solidariteitsbeweging is, mens kan, jy kan moderniseer sonder om te verwester. En ek dink dit is iets wat belangrijk is om ook in acht te neem waarmee ons bezig is. So natuurlijk, en as ons sê moderniseer, dan is dit is nodig dat mens op een manier inskakel by die moderne ekonomie of by die heersende ekonomiese omstandighede om die voordele daarvan te benut en om jouself uit die armoede uit op te trek. Dit is belangrijk. Maar jy kan dit doen sonder om te verwester. En inteendeel, mens hoor dit te doen sonder om te verwester as jy nie westers is nie. Want anders dan gaan jy dalk modern wees, maar jy gaan nie meer wees nie. Of jou gemeenskap gaan dan nie meer wees nie. Ek bedoel, dan het jy niks gewen. Ja, dit is een baie wesentlike punt. Of en hoe mens dit kan regkry. En dit sluit nou weer aan by een van die goed wat nou by laasnaweekse gesprekke een groot rol gespeel het rondom moedertaal onderwijs en moedertaal bemagtiging. Want Afrikaners as eindelijk die enigste inheemse bevolking van Afrika wat oor regte Hebreëfront gemoderniseer het, het dit nie anders gedoen nie as aan die hand van die moedertaalontwikkeling. En die feit dat ons die voorreg gehad het om in ons moedertaal die konsepte wat vir tegnologie en wetenskap en markte en wat ook al nodig is, kon bemeester. Maar een van die belangrike goed waarin jy geraak het, is om te sê, as mens praat van erkenning en respek, dan is het, om nou maar weer een bietjie technische woord te gebruik, dit word onderlei deur wederkerigheid. Dit is een tweerichting ding, dit is eenvoudig, jy kan het nie verwag, as jy dit nie ook kan gee nie. En die tweerichting verhouding wat ontstaan, is iets anders, wel, kom ons sê, dis ook een tweerichting verhouding, een transaksie. Een goeie transaksie beteken, ek geef jou iets, en jy geef my iets, en ons is altyd tevrede. Dis een wonderlike ding, dis die grondslag van goeie ekonomie. Maar verhoudings is nie in die eerste en in die laaste plek een ekonomiese transaksie. Dit is erkenning en respect. En as ons dit gebou kan kry, dan kom ons by iets anders. Dit is nou een gedachte wat my opgeval het, dat vanuit die Duitse romantiek kom ook een lofsang vir die mensdom. Ons ken nou allemaal die ode aan die vreugde in die 9e symfonie van Beethoven. Is het Schillerse gedig. Hy skryf het daar in, alle mense is broers. Dis een denkwijse wat in isolatie my jare sal het reg opstaan. Ek denk dadelijk, wacht een beetje, jy weet, wat van my specifiekheid, wat van my volk, wat van my kultuur, wat van my taal, moet ons nou allemaal een globale, grys, Engelse, wat ook al word. Dis natuurlijk glad nie wat Schiller bedoel het nie, dis glad nie wat Beethoven besing het nie, dis glad nie wat die prinses gesê het op die videokie wat ons gekyk het, toe sy sê, ons is allemaal broers en sisters nie. Inteendeel, ons kan dit wees, want ons is seker genoeg van ons eie identiteit. Omdat ons seker genoeg is, omdat ons lief genoeg is vir ons kultuur, omdat ons digterlike uitdrukking aan die wonder van vreugde kan gee in ons moedertaal, kan ons deel van 'n groter mensdom wees en kan ons dan die mensdom vier. So is eindelijk een baie interessante uitbeelding van die selwe motief wat mens ook in die 17 en 1800s in die Duitse romantiek gekry het aan die werk in die skakeling met traditionele gemeenskap. Ja, jy weet, Karel, dalk twee verskillende opmerkings op dalk stories, nee, en dit is, jy weet, hierdie ding van thuis voel. En nou, dit is logisch, jy weet, mens voel thuis, kom ons sê, wel, hopelijk vooral binnen jou eie familie, nee, en dan nou binnen jou groter kultuurgemeenskap, voel jy natuurlijk thuis. Maar dan kan jy ook onder sekere omstandighede, en thuis voel, as jy sien maar, hier is mense wat baie anders is as ek, kultureel, maar as iets diepliggend wat jy deel, en die diepliggendheid is, gaan nou maar oor kulturele identiteit, jy weet, ek kan thuis voel by iemand, wat
totaal anders as ek is, wat gemakkelijk is en mens wil sê trots is op erfenis en kulturele identiteit. Jy weet, en ek het die belewenis gehad waar ons ook by een van die bijeenkomste was, waar die Zulu koning was, waar die Zulus 'n traditionele Zulu lied gesing het. Jy weet, maar dit is 'n nationalistiese soort van lied gewees. En ek het dit nog nooit voorheen gehoor nie, en Prins Buthelezi het dit ingelei. En ek vra toe dit klaar is vir die Zulu langs my, ek vra vir hom, hoorie, wat was dit hierdie? En toe sê hy nou basis nou maar vir my, hierdie is die Zulu nationale lied. En jy weet, al kon ek ongelukkig, kan ek Zulu nie verstaan nie, my pa kon nog verstaan, maar jy voel dit, nee, as dit gesing word. So wat 'n belewenis, en dat jy kan sien, jy weet, hier is iets wat regtig diep uit die hart uitkom. En dan my tweede belewenis is my skakeling met die Ndebele van die, wat hier by Pretoria is. Natuurlijk is daar nog steeds 'n groot klomp van die Ndjunza Ndebele daar by Rosenekal se wêreld. En hierdie Ndebele se stryd vir isi Ndebele. En jy weet, en dit is 'n stryd met die universiteit in Helspruit wat op 'n stadium sê, nee, maar hulle gaan nou Ndebele beperk, jy weet, of hulle gaan 'n beperk hoeveelheid studente toelaat. Dit gaan oor die SABC wat ek mens wil amper sê op 'n sikliese grondslag besig is om isi Ndebele eintlik af te takel op die uitsaai van isi Ndebele. En interessante goed soos dat en hulle het hulle eie nie 'n maatskappy sonder winsoogmerk, die maatskappy se naam is Bula Mehlo Kusile Organization of Vuka. En hulle het op 'n stadium is daar toesprake van straat en gebounaamsveranderinge in die ou Kwandebele gebied waar die meeste Ndebele nou maar bly. En toe het hulle 'n raadsplegingsproses begin en gesê, maar wat se name wil ons graag hê, moet weet, wat moet hierdie strate en geboue se name wees? Hulle het met voorstelle gekom. En toe het die owerheid gekom en gesê, nee, maar dit is wat is die woord wat hulle so graag gebruik is? Tribalist, nê? Nee? Maar ANC name is natuurlik nou aanvaarbaar, jy weet, so. En nou die mooi ding van die, ja Karel, ek pas 'n sientjie vandag op, die mense moet maar daarmee saamleef. Die mooi ding, Karel, vir al my gesprekke nou met die Ndjunza Ndebele, is, eintlik het ons 'n geskiedenis van konflik. As jy na die Afrikaners, en dis nou die ou stories van die Mapoog-oorlog nou herroep, dan was die afloop daarvan eintlik op 'n manier tragies, nê? Veral vir die Ndjunza Ndebele. Later jare is daar toe 'n baie mooi monument opgerig vir die Ngwenyama Nyabela wat so dapper geveg het daar by Rosenekal. Maar jy weet, nou is dit hierdie wonderlike ding, nou kan ons vandag gesels en sê ons kan daardie nagedagtenis eer van die dapper soldate wat daar geveg het. Of die dapper vegters, was nie regtig professionele soldate nie, hulle was natuurlik eintlik nou maar net burgers wat geveg het, en daai spesifieke storie natuurlik in die tweede oorlog teen Mapoog, het die Afrikaners natuurlik nie alleen geveg nie, die Bapedi het saam met ons geveg, en ironies genoeg, net voor daardie oorlog, was het natuurlik in die tyd wat die Britte die Transvaal of die ZHR geannexeer het, en in die oorlog wat daar toegevoer is teen die Pedi, het die Ndjunza weer saam met die Britte geveg teen die Pedi. So, en dis wonderlik om vandag te sê, maar ons kan die nagedagtenis eer van die mense wat daar in stryd was, en almal op hulle eie maniere geglo het, hulle veg in belang van hulle eie gemeenskap, ons kan die nagedagtenis eer, en dan kan ons vandag bou aan goed waar ons kan saamstem, jy weet, so ons is in gesprek oor, hoe kan ons die monumente byvoorbeeld wat daar rondom Rosenekal is, hoe kan ons gesamentlik iets doen oor die Ndjunza monumente en die Afrikaner monumente wat daar is? Want jy weet, dalk is daar mense wat so bietjie iets ken van die geskiedenis van Majuba, die een van die helde van Majuba Veldkornet Roos, en dalk is daar mense wat hier in Pretoria wat in laerskool Stefanus Roos was. Nou, Rosenekal se naam is geskep omdat Veldkornet Roos, die held van Majuba en kommandant Senekal, al twee gesneuwel het daar in die oorlog teen die Ndjunza Ndebele. En hulle grafte is daar, en daar is burgergrafte, en tans is dit verwaarloos, dis die waarheid. En dan is daar die terrein, die vesting van die Ndjunza Ndebele, van Ngwenyama Nyabela, Ergolweni. En daar is een mooi standbeeld daarop van Ngwenyama Nyabela. Maar dit is verwaarloos, en die borde is verblei. En nou is daar hierdie ongelooflike geleentheid om te sê, omdat ons onsself respekteer en ons erfenis en ons kultuur vir ons belangrik is, kan ons saam gaan en sê, hoe kan ons
samen oplossing kry om hierdie erfenis te gaan bewaar. En die story reg te vertel. En Karel, dan wil ek die woord gebruik, die woord van normalisering. Ons het normalisering van die Here nodig. En 'n kernbestanddeel of 'n sleutel om dit reg te kry, is die normalisering van die verlede. En die normalisering wat nodig is, is dat dit nie 'n story van swart en wit is. Dit is 'n story van verskillende kultuurgemeenskappe, van verskillende volke, as jy wil, wat hier aan die suidpunt van Afrika 'n sekere interaksie gehad het, en die bondgenootskappe het maar oor tyd verander. Ek het nou 'n paar voorbeelde genoem van hoe bondgenootskappe verander het, en die feit is, as Afrikaners eerlik is, dan sal ons baie goed verstaan, dat ons sonder goeie verhouding onsself nie sou kon handhaaf. Jy weet, weer eens, in ons stryd teen die Bapedi, wat die Britse anneksasie van die ZAR vooraf gegaan het, het die Swazies ons kom help. So dis niks anders as 'n story van Europa, waar jy beiere het, wat 'n bondgenoot het in Oostenryk, en so dan is Frankryk weer die vyand, en dan is dit, dan is daar 'n bondgenootskap, en pryse is die probleem. Dit is die normale verloop van 'n stuk aarde waar verskillende gemeenskappe besig is om vir hulle selfe tuis te is. Nou hierdie een van die belangrikste goed daar, jy het nou gesê die geskiedenis is dis nie wit en swart nie, waarmee mense eenvoudig moet saamstem. Dis ook nie interessant genoeg in so in wit-swart sin goed en sleg nie. Dis nie reine engele wat teen bose duiwels te staan gekom het in die geskiedenis nie. Inteendeel. Elke ene dra maar iets goed en iets sleg in hom, en soos jy sê, dis verskuivende alliansies, en die oomblik as 'n mens dit kan aanvaar en nie die geskiedenis as 'n grondslag vir moralisering probeer gebruik en eintlik daarvan 'n magsinstrument maak om veral iemand wat die jy weet aan die onderkant verkeer nog dieper af te trap. As jy dit kan doen, dan kan jy ook aangaan. Dan hoef jy ook nie altyd terug te kom vir een of ander vergoeding vir die geskiedenis nie. Ek vind dit baie ontmagtigend as mense so nou en dan, daar is so hier en daar mense wat voor in dag kom en sê, ja, maar ons behoort van die Engelse vergoeding te kry vir die konsentrasiekampe. En dit was hopelose, bose goed gewees, ons mense het gelei en gesterf, maar ons het nog nooit gedink vergoeding gaan help nie. Wat gehelp het is om terug te kom, jou smarte deel te verwerk, te beginne opbou en weer vorentoe te gaan. En dit is eintlik, ja, dis so eenvoudig soos dit is, as ons die geskiedenis kan in die oë kyk vir wat dit is, met al die smart en onreg wat baie keer daarvan 'n deel was, waarvan ons beide soms die oortreders en soms die slagoffers was, en elke ander volk kan dieselfde sê, dan kan 'n mens voortgaan. Karel Schmid is nogal 'n skrywer wat in hierdie verband jy weet, iets neergelê het. Hy sê, politiek is niks anders nie as die voortdurende ontwikkeling van verhoudings tussen vriende en vyande. En die oomblik as jy dit so sien, dan hoef jy dit nie te verabsoluteer nie, dan word dit eintlik maar 'n soort lopende gegewe wat maar net hanteer en verwerk moet word. So ek is baie aangetrokke tot jou sienings, maar ook waarderend vir hierdie klomp kennis wat jy het. Jy's nog te jonk om dit nou te besef. Maar jy gaan binnekort beginne besef dat jou grootste taak is om hierdie kennis vir iemand te gee. Jy weet, mens, tot lank nog in jou lewe, miskien tot die einde van jou lewe, hou jy aan om kennis te versamel, maar dan op 'n punt, dan begin jy besef, as dit by jou moet bly, dan gaan dit nêrens heen nie. So ons moet hierdie geskiedenisse en hierdie kennis en hierdie verhale en die verbintenisse ook daarvan moet ons eenvoudig oorhandig. Ons moet aan maniere dink en mense vind aan wie ons dit kan oorhandig. Is baie waar, Karel. En nou ek weer eens as 'n weet, vir my begin dit by as jy 'n ouer is of as jy 'n oupa en 'n ouma is, vertel vir jou kinders en kleinkinders, hoe het jy groot geword? Wat het met jou gebeur daai dag op skool? En dalk is jy gelukkig, dalk is daar ook 'n spesifieke storie wat jy onthou van die geskiedenis van jou omgewing of wat 'n voorouder gedoen het. Want dit is belangrik ook om as 'n familie, weet Karel, jy weet, 'n familie moet ook reflekteer en besluit, jy weet, jene, maar hier's dan nou 'n paar dinge wat iemand hier gedoen het wat nie so gaaf was nie. Ons moet sorg dat ons dit nie herhaal nie. Ons moet die les gaan leer.
En dis vir my eintlik die tragiese van die manier hoe daar tans met die verlede omgegaan word, jy weet, is as jy nie regtig eerlik met die geskiedenis omgaan en werklik die waarheid soek nie, dan is jy ongelukkig gedoem om foute te herhaal. En jy weet, ek het al baie keer en dit is 'n baie seer ding, jy weet, en ek dink as ons as Afrikaners ook eerlik wil wees, dan moet ons dalk ook vir mekaar sê, het ons al ooit genoegsaam omgegaan met die smart en die seer van die verskynsel van verraad in die Tweede Vryheidsoorlog, nê? Want ek het vir myself gesê, so in ons in die manier as ek nou breedweg en ek is geen kenner van daai deel van die geskiedenis nie. Breedweg het daar maar gebeur, daar was 'n opkoms van nasionalisme en baie van daai goed is maar so bietjie onder die mat ingevee, jy weet, ons het soort gesê, hoorie, ons het nou 'n groot veg om te veg, ons gaan aan. Maar nou sê ek, of ek het altyd gewonder, jy weet, na wat gebeur het in die Tweede Vryheidsoorlog, wonder ek hoe die rebelle van die 1914 rebellie gedink het, hulle sal suksesvol kan wees. Jy weet, en nou dit, ek weet, is, en mens probeer nie kritiek lewer nie, mens sê net, die een element wat potensiële rol gespeel het is, as jy sê, die seer van die verraad was so erg, dat ek maak asof dit nie bestaan nie, nee. Dan 12 jaar later sê ek gaan rebelleer teen die regering. Maar dan het ek vergeet dat daar 'n groot klomp ouens was van my eie gemeenskap wat bereid was om saam met die oorsee se moondheid te veg, nee. Ja. En dit is nou die ander groot ewel is natuurlik politieke korrektheid, jy weet. As ons nie gaan probeer om regtig die waarheid te soek nie en dis 'n gesprek, Karel, jy weet ek hoop om een of ander tyd hierdie jaar 'n baie interessante gesprek te hou met die Zulu gemeenskap oor die tyd van koning Dino Zulu en die grond wat toe oorhandig is aan die Afrikaners daar wat gehelp het om Dino Zulu op die troon te sit, want daar's 'n pragtige weergawe van Afrikaner kant wat sê ons het weet in groot edelheid die koning gaan help en toe het hy vir ons grond gegee, maar daar's ook 'n kant wat sê maar hulle het dan toe so 'n bietjie meer grond gevat as wat billik sou wees as ons nou terugskouend natuurlik nou van vandag af kyk. En dan moet ons gaan gesels as Afrikaners en Zulus en sê hoe onthou julle hierdie geskiedenis? En kom ons gesels oor dit wat mooi is om te onthou, maar kom ons gesels ook oor dit wat verkeerd geloop het daai tyd. En dan natuurlik sê ons nou reg, nou maar nou is ons in vandag. So hoe pas ons dit dan nou vandag toe? Ja, ja. Oor die nou ter agtergrond, ons uur het bykans uitgeloop. Ek sit hier in die verwoerdhuis in die Annetjie Boshoff kamer, sommer oor dit lekker rustig en stil is. Ons kry ook besoekers en ons gaan ook nou besoekers hê. Dan gaan hulle hier op die agtergrond miskien gehoor word. Hulle sal nou nie op die skerm verskyn nie. Maar goed, nee, ek dink ons moet by mekaar vat. Ek dink hierdie soort gesprekke waarna jy nou verwys is natuurlik sleutelbelangrik en dit stel ons inderdaad in staat om 'n bietjie ander kant soos ons nou al gesê het, net die staatlike geskiedenis te kom. Ook die vraag onderling, ek het sommer nou onlangs die dagboek van Anna Berry gelees onder die titel Ons Japie, wat familie is, die Berry familie in die Oos-Vrystaat, wat dan nou as Hensoppers stel, en waarvan jy die nuances en die, jy weet, die fyner verloop optel hier uit hierdie dagboek. Dis interessant, jy weet, Afrikaner nationalisme was nooit heeltemal so geslote dat het onmoontlik was om Denise Ryds sy dagboek eintlik skrywers te geniet en te waardeer nie. Hy was nie 'n nasionalis later nie, hy het in Jan Smuts se kabinet gedien. Of geskiedenisse soos hierdie van Anna Berry wat onlangs weer uitgegee is, ag en talle ander. Maar mens loop die risiko om 'n soort ideologiese sif op te sit en ons staan tans aan die ontvangkant daarmee, gegeewe politieke korrektheid, wat eintlik niks anders is as so 'n ideologiese sif wat jou wil verhoed om sekere goed te sê of te dink nie. Maar baie nie, hoor die... Ja, nee, excuse. Nee, nee, ek dink dit gaan maar op die ou end, jy weet, aan die hart daarvan lê eenvoudig, 'n mens gaan op 'n eerlike manier soek na die waarheid, sodat ons die lesse kan leer, sodat mens dit nie in die toekoms kan herhaal nie, weet. En partykeer gaan daai waarheidsoekery maar met 'n ongemaklikheid gepaard, jy weet. Maar dis goed vir 'n mens. Ja, nee, ons moet dit in die oog kyk. Die waarheid is nie net 'n konstruk nie, die waarheid is daar. Ons moet ons... Maar, Barend, hoorie, baie dankie vir jou
tijd. Baie dankie vir die gesprek, het is boeiend en baie sterkte met die werk wat jy en julle doen. Ek dink Afriforum doen hier 'n wonderlike ding. Ek wou nog die hele tyd daarna verwys dat die FHK natuurlik ook hierdie ding van familiegeskiedenis en genealogie tot projek gemaak het die afgelope tyd. Om te sê, kry eers jou eie perspektief hiervan uit jou eie gesin en familie en omgewing. Dan gaan die rest van die geskiedenis vir jou baie beter in plek val, dan jy baie beter weet waaroor dit gaan. Mag weet Karel, as weet, nee, ek laat ek nou praat jy nou oor nog 'n ding wat vir my baie belangrik is. Maar weet jy wat sê ek, waarom of wat is een van die redes waarom dit so belangrik is? Jy weet en ek dink die afgelope jaar was baie taai en ek dink mense het maar meer geïsoleer gevoel en ek dink ons het reusagtige nou sielkundige gevolge hiervan. Maar weet jy die een ding wat en ek dink veral vir 'n kind as jy 'n beter idee het waar jy vandaan kom in jou voorouers, jy weet Karel, dan besef jy is nie net ietsie wat nou daar is en op 'n stadium nie meer daar gaan wees. Jy is 'n skakel in 'n ketting, nê. En jy is die skakel tussen hierdie baie lang ketting wat natuurlik ergens in die vergetelheid begin en die toekoms wat nog voorlê. En ek dink dit bring vir mens betekenis, jy weet, en as jy nou regtig op 'n stadium op 'n donker plek is, wat jy wonder wat op die liewe aarde jy hier maak, as jy dan minstens net om te sê, al hierdie mense wat voor my gekom het, is deur al hierdie goed, hulle het daar deur gekom, maar ek is ook die een wat die skakel is, dat daar weer mense na my kan kom, wat weer kan krag put, uit wat voor hulle gekom het, en natuurlik om die roeping uit te lewe, wat vir ons hier op aarde geplaas is, Karel, so baie, baie belangrik. Ja, op daai woord, het was ook lekker om te sien dat daar by jou kinders is, wat eintlik juist hierdie ketting gedagte verder verteenwoordig. Dankie Karel, dit was lekker. Ja, mooi loop. Goed gaan Karel, dankie, tot ziens.